Stel jou 'n wêreld voor waar werkers nie hul eise kon lig nie. Hoe anders sou arbeidsverhoudinge wees? Die reg om staking bemagtig werknemers om te pleit vir billike arbeidspraktyke en balanseer die magsdinamika tussen werkgewers en werknemers. Artikel 23(2) van die Grondwet van die Republiek van Suid-Afrika, 1996, waarborg elke werker die reg om te staak. Hierdie reg is van kardinale belang om werknemers in staat te stel om kollektief te onderhandel en hul eise af te dwing wanneer onderhandelinge misluk. Die Grondwet plaas 'n verpligting op die wetgewer om hierdie reg te reguleer, wat deur die Wet op Arbeidsverhoudinge bereik word. Die reg om te staak is egter nie absoluut nie en moet uitgeoefen word binne die raamwerk wat deur die WAF vasgestel is, wat spesifieke prosedures en beperkings uiteensit. Verder kan sekere noodsaaklike dienswerkers se reg om te staak beperk of gereguleer word om die openbare belang te beskerm. Ten slotte, die grondwetlike reg om te staak is 'n hoeksteen van kollektiewe arbeidsverhoudinge in Suid-Afrika, wat werknemers in staat stel om eise af te dwing terwyl hulle breër maatskaplike belange deur middel van wetlike regulering balanseer. Dankie dat u by ons aangesluit het.